Hier op Abbotsdale. Ons gaat ons dan nou voorberei. Dit is die nommer 6. Daniel. Donnie Manuel. Oké. Dit is die nommer 15, Senesco Peters. Wat? Safo. Hierdie manne kan gevaarlik raak. Abdul met die bal. Dit is Alan Klaassen. En 'n Safko. En 'n Safko. Wat gaan druk daar Cutley. Klaassen wat onder die pale gaan duik. Baie, dit is hoekom Safko so. Abbotsdale wat vinnig speel. Percy wat die bal uitjaag. Dit lyk na 'n briljante skop, maar dit is Clyde Lewis wat mooi doen daar. Dit is weer Clyde Lewis met die bal. Safko wat nou deur breek. Goeie verdediging deur die span van Abbotsdale. Henry van Wyk wat die bal probeer uitjaag en hy kry goeie verdediging. As die bal deur die hande kan gaan, dan sien ons daar geen aansluiting nie, maar die skram gaan voor. Is by Benjamin Dwyer se voete. Wat maak hy? Het is soos wat optel, hy gee vir Van Wyk. Van Wyk met 'n soos tipe van 'n skerbeweging, weer eens Van Wyk met die bal in die hand. Sols wat gaan, maar dis Sols en dan Klaassen met die bal. Dit is Klaassen, Allen Klaassen wat afgaan ronda en hy teken. Maar inkom, dan kom die foto ook maar by. Yes. Abbotsdale wat omhoog hang, Benjamin Dwyer. Hy gee die bal uit daar en so binne buite stappie. Weer Benjamin Dwyer. Hierdie mannetjie wat afstop. Sols, maar die bal wat afgeneem word, maar weer eens Safko. Hand. Net vlerke wat Net vlerke wat wy en vonkies wat spat. Sols wat ingooi. Dwyer wat die bal beheer, Dwyer optel Sols. Weer eens Klaassen met die bal in die hand. En Klaassen wat afrond. Die keer is dit weer nommer 13, dis Halen Klaassen daar. Omhoog hang. Maar dit is die 9, Conray Koopman met die bal. Nou die teenaanval weer eens. 'n Stormloop. Ongedwonge fout deur Abbotsdale. Se net weer. Ek sou nie sê beter nie. Ek sou sê net so goed, want Woema se fiberspoed is baie baie goed vir my genre. Ek kla nie oor hulle nie. Ek sien hier Safko. Ja, en hier sien ons dat is Cutley Klaassen en hy gaan oorduik daar. Weer eens wys die span van Safko en hulle byt die situasie uit. Dis 'n dubbele in die Klaassen, hy sal aan die bal afskop. Goeie aanval daar. Deur die span van Abbotsdale. Mooi gehang in die lug. Steeds Abbotsdale. Nou sien ons hierdie bal agtertoe aangegee en dis die gevaarman se Nesco Peters van Abbotsdale wat dan daar gaan druk. Hy het al baie keer gewys hoekom hy moes dopgehou. Lyk asof hulle wel wild gaan nou. En dan is dit weer eens nommer 15 se Nesco, maar dit is Percival Abdul wat afgaan rond daar vir die span van Kyk, hier is 'n paar en dit is hoekom jy nie foute moet maak na jy 3 gedruk het van die afskop al, want net so was Abbotsdale weer op die verdedigingskant van die bal. Definitief. Safko weer eens Milroy Isaacs, maar hy word teruggedryf deur Gerrans van Wyk. Andrew Jantjies met 'n goeie stormloopie. Soos 'n 4x4 bakkie deur die woestyn. Sy stap hier deur Basil Abdul en hy gee vir Conrad Koopman wat dan gaan druk onder die pale. Alexander, dis 'n baie baie goed geafronde 3 daar deur Pers. Hulle. Ja, sekerlik. Nou sit Zenesco met die bal en hy het baie beter gedoen as Craden Jacobs. Goed gedoen deur Abbotsdale Koopman. Hierdie bal moet deur die hande gaan. Maar 'n goeie vierbord. Pragtig gestel deur Safkol wat hulle geleentheid verbrou het. Vinnige instap, vinnige tikskoppie deur Abbotsdale en goed gedoen deur Abbotsdale. As daar aansluiting, hulle sal haar die bal op die kant wil uitkry. Koopman wat sal uithaal en onderskep daar deur David Klaassen. En hier kom 'n geleentheid. Kan die aansluiting van Reinhard Adonis wat optel. Kan die aansluiting van Adonis. Goed geloop deur Adonis. Dit is die sesman Daniel, Donny Manuel. Maar hy word gestuit. Koopman. Malroy Isaacs. Koopman weer eens met die bal in die hand. En hy word gery soos hy soos 'n losse trein. Die bal moet by die hande uitkom. Onselfsugtig gespeel daar. En ons sien dat Gerard Jacobs wat daar oor die paal die witlyn duik. Dit is Koopman wat voer. Goed gedoen. Bal opgehou. Toe hy wat vinnig optel en 'n vinnige steekskoppie deurgebreek deur Kotli Klaassen. En hy gaan druk onder die pale. Klaassen tel op. Safkol nou op die aanval. Mooi skoon gemaak weer eens Klaassen. En dit is weer eens Safkol wat gaat afrond. Clyde Lewis wat oor gaan duik. Safkol mooi deur gebreek deur Clyde Lewis. Abbotsdale. Bal wat verloor word en is nou Safkol op die aanval. Weer eens David Klaassen wat onder die pale gaan duik. En hier is span van Safkol deur Loniel Petersen. En daar word onderskep 3. Dit is Joshua Damon. Die manne wat nie wil kort speel nie en hulle wil lang speel. Damon wat daar die rugby geborg deur harte, nie net deur handelsname nie. Elke hoe, elke drie, elke week ons gaan nou oor na ons postmatch presentation wat gedoen gaan word.